kip. Contact gemaakt? Ja. Heel nou mij. Alright julle, ja, hier so, hierdie gedeelte van die video, het daai prefrontal wind baie erg begin waai op die camera en ongelooflik baie geraas gemaakt. Ek kon nie die noise reduction laar kry nie. Ons kan dit nie so veel sien op die water nie, ons is bietjie beskit achter die punt, maar ja, dit het baie geraas. Hier het ek die vis geweeg, hy was eerst op 3 kilo's, toe val hy na 2.94 toe, dog ek nie. Ek moet hom weer weeg, ek wil Jenny graag gehad toe die vis met 3 kilo's trek, maar hy was toe net 2.94 gewees. Nog steeds een baie mooi vis, maar ja, sterk visse, die conditie van die vis is ongelooflik mooi gewees. Maar ja, julle sal later in die video ook sien of hoor hoe die donder weer slaan, dit was Jenny en die typische hoofveld namiddag condities gewees. Maar ja, hier is die vis, voete geneem, teruggesit en ja, geniet die video verder. Marius man, ek was nou net op die selfde spot geweest. Wat ga jy al? Dit is een kleintje man. Vis is een vis man. Vis is een vis. Kom nou, wacht, as hy boot sien dan, doe dit as. Ja, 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 hij is in diep water. Ja, is 16 meter, 13 meter. Kijk, dat is een beetje. Het is awesome. Ja, dat is een half. Zie je dat nog een keer? Zo op. Onder weer bivaan. Kijk hier die mooie vis, kijk die kleren, he. Stunning kleren. Kijk hoe kort en bondig is hy, he. Hy is nie so lang en slank, he. Hy lukt amper een vetie, een voetbal, soos hulle noem. Ek sien, hy het my wurm geslik. Ons het uit Junebug Recon Worms uit gehardloop, het ek die watermelon red opgesit. En hulle werk ook. Ek gaan hom nie weeg nie, of kom ons weeg hom, want ek denk hy is vetter as wat hy lyk. Ik denk hij is prijs baie goed, hij is beter as die vorige. Ja, ik schat hem 1.5, maar ik kan ons dat verbaas na 1.8, maar ik weet het niet. Kijk, 1.66. Ja, 1.66. Mooi, want hy net van een competitie, ik ga hier enige tijd in een competitiekie vat vir my bag. Ja, stadiger gehengel, nee. Ek sien dit net vir Daniël, ek gaan nou gou-gou daar op my fish tech chart kyk en ek is nog forceer om 'n bietjie stadiger te hengel. Slaat ek om by sien dit net, nee. Ek sê altyd vir jou, hengel stadiger. Kom op die bodem en dis maar die vis lê. Al in hierdie slaakse weer op nou. Dis nie 'n monster nie. Maar hulle is ongelooflik sterk. Hier is seker so 'n kilo, miskien 1.1. Ja, so wat. Gaan jy ook nou aan met 'n vis? Oeh ja. Hier is sterk visse. Oeh, gaat hy nou.
Hy boelie jou, nee? Hy is nou diep water. Hy het agtergekom, die 13 meter se speel. Ek gaan hierdie vis hou vir 'n double up foto. Okay. Dit is 'n skaars ding hier by die waan, is 'n double up. As as dan het die trolling met rus aanpas. Ja, daai kan jy vat. Ja, jy het die like trolling moet nou op high speed. Nee. Ooh, wie sê dit? Daar is hy nou! Dankie! Dat is een mooie, hè? Dat is een grotere deel, denk ik. Ja, ja. Ja, ja. Zieke broer, dat is een tevie. Ik weet van hierin en net van die water, hè? Wat sê? Net hele goeie voorstel is Dani van Wyk, vriend van Pongola. Ons is toevallig hier bij Bivaan, samen op nieuwjaars vakantie. Ek het gevra of hy sal my kan uitkom. Ek het 'n bietjie te kom kyk wat hier aangaan en ja, hieso is hulle. Kom ons weer gou daai nog van jou dan. Ek het net 'n bietjie van Mario se tricks kom leer vandag. Ja, het my lekker gehelp alsover. As 1.92. Ras. Ras, kom jy my gat op hierdie rondetjie. Wel dan. Ras hy. As hy ons hierdie twee mannetjies terugsit. Wat is hy 1.94 en 1.66? Ja, so hierso het die weer baie swaar begin raak en ons van die water af forceer, maar net te min 'n baie suksesvolle namiddag sessie by Bivaandam. Ouens, as julle van hierdie video gehou het, onthou om te subscribe op my YouTube channel, sodat julle weer op die water sien. Cheers.